Kolossense 3 vanaf vers 1 gaan ons saam lees, maar ons gaan ook lees in 2 Timoteus. As jy jou Bybel daar wil oopmaak, gaan ons ook saam lees. Maar kom ons sluit net die oë, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie in die wonderlike naam van ons Here Jesus vir al die reën wat ons die afgelope tyd gehad het. En Here, ons dankie dat U vir ons voorsien, want die reën herinner ons dat dit U is wat vir ons sorg. U stel ons in staat, dis U wat vir ons intelligentie gee en krag gee om te kan werk. En Here, ons wil al die eer vir U bring en ons wil U kom loof en prys, want ons lewe uit U hand uit. En Here, ons kom vra dat U vir ons net dit ook sal herinner, maar ook vanoggend waar ons die woord gaan oopmaak en gaan lees en 'n bietjie met mekaar gaan gesels, kom vra ek Here dat U deur die Heilige Gees in elkeen van ons harte sal werk, Here, om te verstaan waarop die woord neerkom en dat ons dit kan toepas in ons lewens. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Amen. Ek wil Kolossense 3 vers 1 tot 11 lees, maar ek dink kom ons begin eers met ons tema teksgedeelte in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Ek wil dit graag daar lees en dit sê die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde en julle sal sien soos ons die reeks doen, elke week sit ons ene by, dit het groot waarheid om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, ons laas week gepraat en dan vandag kom ons by verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek volgende week, sodat die man en die vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Dis omtrent waar die reeks gaan. Die reeks gaan oor die waarde wat die woord in ons lewens het en dit wat die woord in ons lewens wil doen en kan doen as ons die woord van die Here toelaat. Nou, kom ons sê dit dalk net vir mekaar so. Die woord kan geweldig goeie dinge in my lewe tevoorskyn bring. Maar ek moet die keuse maak of ek volgens die woord gaan lewe en of ek nie volgens die woord gaan lewe nie. En volgens gesels ek en Alex en ons sê, as ek die keuse maak om nie daar volgens te lewe nie, dan betaal ek ook die prys in my lewe daarvoor. En dit sien ons baie keer, dat mense betaal die prys vir dit wat hulle nie doen volgens die woord van die Here nie. Nou, ek kan nou ongelukkig nie elke reeks van vooraf opsom nie, maar ek wil jou vra, as jy dit gemis het, dan kan jy dit bestel daarachter, die series, of jy kan dit op die internet luister, en deesdae sien ek Rian het ons op Spotify en op Google Music en allerhande sulke goed ook, selfs op Amazon. Kan jy nou dink dat jy nou, ek voel so half en half, ons is nou in 'n ander kaliber hoor, ons spreek is nou op Amazon.com. Ek weet nie wat dit precies beteken nie, maar jy kan dit daar gaan luister. Ok, nou, die bottom line, as ek dit kan sê, van hierdie reeks, as ek hierdie reeks kan vasvat, dalk in wat jy moet weet, wat ek wil hê, elke week gaan ek jou herinner hieraan, is dat hierdie Bybel, hierdie 66 boeke, dit bevat nie die woorde oor God nie. Dit is God se woord. En dis iets wat ons moet vasmaak, en ons moet ook so hanteer, en ons moet nie daarmee onderhandel nie. Dis die een ding wat ons die hele tyd vir mekaar sê, en die ander ding wat ons elke keer vir mekaar sê is, wanneer ek die Here Jesus aanneem, dan neem ek sy woord ook aan. Ek kan nie die woord aanneem, maar nie die Here Jesus aanneem, of die Here Jesus aanneem en nie die woord aanneem. Ek kan nie sê, maar jy weet, ek is lief vir die Here Jesus, maar jy weet, eindelijk is hierdie boek is nou nie eindelijk vir my, ek gaan maar my eie kop volg nie. As ek sê, ek neem die Here Jesus aan, en ek sê, ek is 'n kind van die Vader, dan kan ek nie, dan mag ek nie onderhandel, met hierdie riglyne wat hierin is nie. Dit is opdragte aan my. So dit is wat ons elke week vir mekaar sê. Vandag gaan ons verder. Ons kom by die volgende deel en die tema daar op jou raamwerk sal jy sien. Die waarde van die woord is om verkeerdhede reg te stel. En ons gaan kyk watter verkeerdhede wil die woord in my lewe regstel en dit lees ons saam in Kolossense 3 vanaf vers 1. En dit sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn in sy heerlikheid en in sy heerlikheid deel. Ons gaan antwoord by vers 11. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook al hierdie dinge meegedoen toe julle nog daarin geleef het, maar nou moet julle al
hierdie dinge laat staan, woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moet nie vir mekaar lieg nie, julle het met die ou sondige mens in sy gewoontes gebreek, en leef nou die lewe van die nieuwe mens, wat al hoe meer vernieuwe word, na die beeld van sy skepper, en tot die volle kennis van God. Vers 11, hier is het nie van belang of iemand Griek of Jood is, besny of nie besny is nie, andertalig onbeskaaf, slaaf of vry is nie, hier is Christus alles en in allemaal. Die van julle wat die nieuwe lewende vertaling het, ek het my nogal verstom, daar staan of hy barbaar is of nie. En ek het nou nogal gedink, soe, barbaar is dalk ek, sê, hoor die barbare is welkom by ons kerk hoor, as jy barbaar is, is jy vanoggend welkom hier. Net vir die kantlijn, barbaar kom van die Griekse woord barbaros af, en in die story word vertel dat Alexander die Grote, toe hy hoor, want hy het mos die Midde-Ooste, of die bekende wereld, daai tyd het hy vir Grieks, en hy het gedink die mense, as hulle praat, hulle bar, en toe noem hulle die barbare, en so daai woord het geblei, ons kan Alexander die Grote dankie sê vir daai woord. Ok, so ons praat vanoggend oor verkeerdhede regstel, my hoofteks is Kolossense 3, en ek wil 'n bietjie met julle praat daaroor, maar voordat ons verder gaan, wil ek dalk net 2 of 3 gedagtes met jou deel rondom die Heilige Gees, want ons praat baie, ons het vir mekaar gesê, die hele skrif is geïnspireer, hoe het God het gedoen? God het deur sy gees vir mense gehelp om neer te skryf, precies wat hy wou gehad het, hulle moet neerskryf. So, ek wil volgende dag net weer daarby inskakel, want baie keer sit ek met kinders van die Here en ek sien, daar is 'n groot verwarring in hulle gemoed en in hulle hart, oor wat is die rol van die Heilige Gees? En ons lees Johannes, lees ons baie duidelik wat die Heilige Gees wil doen, en dan baie keer lyk het vir my asof kinders van die Here dink, dat die Heilige Gees gaan alles wat nie in die Bybel staan nie vir my sê. En ek moet vir julle volgens sê, dis 'n verkeerde verstaan. Die Heilige Gees gaan ons nie lei buite wat die woord sê nie. En ek wil dit net illustreer. Ek het met vriende gesit, ons het laasweek gepraat oor die prosperity leer, en ek het met 2 vriende gepraat, en ek was tweede of derde jaar teologiese student, en ons het gepraat oor die woord, en hulle het my gesê, Johan, maar jy steek vast by die woord. En ek vraag vir hulle, maar wat bedoel jy? Toe sê hulle, ja, maar ons is nou al verby die woord. Ons het nou al die derde golf gekry, die Heilige Gees is op niet uitgestort, ons het nie meer so nodig om op die woord te steen nie. En ek sê toe vir hulle, maar dit beteken dat elke ou wat kom met die Heilige Gees na vore kan sê wat nou nuwe reëls is, en hulle het my nie geantwoord op nie. En dit is die gevaar, as ek nie verstaan wat die rol van die Heilige Gees is nie. En ek wil 2 verse aanhaal, een wat ons laas jaar oor gepraat het, Efesië 6 vers 17, wat sê ons moet, onthou julle die swaard, wat was die swaard? Die swaard was die woord, maar as jy die vers vol lees, dan vat die swaard van die gees, dis die woord van God. In 2 Timoteus 3 vers 16 het ons reeds mekaar gesê, die hele skrif is geïnspireer, ons het klaar gepraat, dis die werk van die Heilige Gees, en 2 Petrus 1 vers 21 staan daar, geen profesie is die wil van 'n mens gegee nie, maar is die gees gegee. Met ander woorde, die woorde wat ons neergeskryf het in ons Bybel, is die Heilige Gees geskryf. Maar ek wil nog net 2 verse vat, net om vir julle te sê, die Heilige Gees se rol, so my en jou lewe te ontwikkel om meer te lyk soos die Here Jesus. En hoe doen hy dit? Hy doen dit deur om die woord lewend te maak in my lewe. Hy doen dit nie op 'n ander manier nie. Hy doen dit, wanneer ek die woord ernstig opneem, kom die Heilige Gees en hy maak hierdie woorde lewendig in my lewe. En dan doen ek aanpassings. Kom ek sê dalk net dit by wat Johannes sê. Johannes sê, God gaan ons lei deur sy gees, in die waarheid. Julle weet dit sê, die gees lei ons in die waarheid. En dan sê Johannes ook, u woord is die waarheid. Dis nie per toeval dat hierdie lyne kruis nie. Want sien, dis hoe die gees dit doen. So as jy net ietsie uit hierdie gesprek aan huis toe vat, wat ek nou wil hê moet vasmaak is, hoe gaan die gees jou lei? Die gees gaan altyd hierdie woorde lewendig maak in jou hart, deur om jou aandag te fokus op Christus. Amen. Ok, so ons praat nou oor regstellings en dit is hoekom ek nou daarmee begin het. Ek wil volgend kyk na 4 areas, dis op jou raamwerk, ek wil volgend met jou praat oor 4 areas waar die Heilige Gees deur die woord regstellings wil maak in my en in jou lewe. So ek hoop jy is hier met 'n oop gemoed en ek hoop dat die Here kan volgend vir my help om jou aan te moedig as jy nodig het om aangemoedig te word, bemoedig om jou as jy bemoediging nodig het, maar ook om jou uit te daag, as jy volgende uitdaging nodig het. En wanneer ek ooit preek, dan moet jy weet, ek preek eers vir myself. Is dit reg met julle? En julle moet onthou, julle kry die boodskap 1 keer. Nee, ek het hier van dinsdag af, elke dag moet ek het deurgaan. So hier teen vrydag, dan is ek opgepreek die preek. Want die preek praat eers met my, en vir oggendsin meer so. So hier is die 4 areas. Die eerste area, as ons sê die woord wil regstellings maak, die eerste area waarin die woord 'n regstelling in my lewe wil maak is in my verhouding met die Here. En dis tog die belangrikste.
En ons kyk na Kolossense 3 vers 1, wat Paulus skryf, hy sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy in die regterhand van God sit. En die vers maak het duidelik, Paulus moedig sy gehoor aan en sê, luister, ons moenie ons aandag en ons energie en ons fokus hier op die aarde sit, ons moet ons aandag en ons energie, moet ons fokus op die Here Jesus. Ons moet fokus op ons verhouding met die Here en ons moet seker maak, ons verdiep ons verhouding met die Here. En dit is die eerste regstelling, want ons verhouding met die Here moet toch ons hoogste prioriteit wees. Dit moet ons eerste prioriteit wees. Stem julle saam? Die skrif leer dit. Ons het al baie keer vir mekaar gesê, die gesegde van die Here vra nie baie nie, hy vra alles, hy vra alles. In Matteus 10 vers 38 sê Jesus hierdie woorde. Hy sê, en as jy dit wil neerskryf, Matteus 10 38 by punt nummer 1, as jy welkom. Hy sê, hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie. Hy wat homself nie kruisig nie. Die ou vertaling sê dit op 'n plek so mooi, dit sê, as jy jouself nie verloon nie, as jy jouself nie verraai nie, as jy nie jouself opgooi nie, as jy nie spieël kyk en sê, ek ken jou nie, ek moet die Here volg, dan is jy op die regte plek. Dan kan jy in hierdie verhouding met die Here werk. En dit moet ons eerste prioriteit wees. Nou, die probleem vandag, En ek raak gedurig daaraan en ek moet hom daaraan raak. En vandag in die tyd waar ons lewe van consumerism, weet ons het die eerste deel gesê, weet ek het betaal vir my Bybel, dis my Bybel. Weet ek sal besluit wat ek hieruit wil vat, soos ek maak met my John Maxwell boeke. Ek lees John Maxwell boeke en dan sê ek, o, ek hou van hierdie hoofstuk, ek hou van hierdie hoofstuk. Hoofstuk 3 lees ek nie, hoofstuk 4 lees ek en ek besluit wat ek daaruit wil vat. En ons kan nie dit doen met ons verhouding met die Here nie. Ons kan nie dit doen in ons daaglikse wandel met die Here nie. En die probleem vandag is, baie mense, ek gaan die woord fan gebruik, want ondersteuning klink so, asof ons gister op Nieuweland was, en julle het nie daar, het julle die swemcompetitie gekyk, ek wil net sien, julle het nie, iemand het daarom, ons kan nie fans wees, ons kan nie ondersteuners wees nie, ons het nie ondersteuners, hier is nie 'n ondersteunersklub, wat ons hier by mekaar kom en sê, jy weet, ons ondersteun, ons het allemaal die vlaggies en die wikies en die baaikies, en ons is meelopers, ons hou van die saak nie. Nee julle, ons is gekruisig, ons is deur die bloed van die Here Jesus gekoop, ons behoort nou aan God, en daarom is ons verhouding met die Here eerste, en mag ek nie iets doen, wat hierdie verhouding met die Vader belemmer nie. En dis die eerste regstelling wat die Heilige Gees deur die woord van die Here in my lewe wil doen is. Sy wil hierdie regstelling maak om te sê, en die vraag wat ek moet vra is my verhouding met die Here my hoogste prioriteit in my lewe? Die eerste gebod. Daar is net een God. Jy mag nie iets anders aanbid nie. Die Here vra nie baie nie, hy vra alles. So dis die eerste plek waar ons moet begin. Dis die eerste plek wat ons 'n evaluasie moet doen in my eie lewe. Ek moet kyk, hoe lyk hierdie verhouding wat ek het met die Here? Stel ek die Here eerste? Want ek kan nie twee konings dien nie. Ek kan nie die koning in my eie lewe wees en die Here die koning in my lewe maak nie. Ek moet daai keuse maak en die woord wil vir my help. Area nummer 2 waarin die woord 'n regstelling wil maak is in my verhouding met die mense om my. Kolossense 3 vers 14 tot 15 staan daar, julle moet mekaar lief hê, dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind, en die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. So, die woord moet die laaste sê hê in my verhoudings met mense. Ek het nie die laaste sê nie. As jy vanoggend hier sit en jy sit saam met my en onthou ek preek nou vir myself ook, as jy sê jy's 'n kind van die Here, dan moet die woord die laaste sê hê in jou verhouding met die mense om jou. OK? Ek hoor baie keer mense sê, ja, maar ek weet daai persoon of so of so of so. En jy kan nie. Jy kan nie as jy 'n kind van die Here is op daai onderhandel. Jy mag nie. Nou, hier is 'n paar dinge wat gebeur wanneer ek die woord, die finale sê gee in my lewe. Nou, ek weet jy het nie plek om te skryf nie, maar blaai maar oop en skryf iewers daar. Hier is 'n paar dinge in my verhoudings met mense wat gebeur. Die eerste ding, wat gaan gebeur as ek die woord, die laaste sê gee in my lewe is, ek gaan my kant skoon maak. Ek gaan my kant skoon hou met mense. Matteus 5 vers 23 sê die Here Jesus, en dis daai baie mooi verse wat sê, as jy by die altaar kom en jy onthou daar dat jou broer iets teen jou het, los jou offer net daar en gaan maak eers reg met jou broer en dan kom jy terug en dan kan jy offer bring. En die rede hoekom die Here dit doen is om vir ons te sê dat ons verhoudings met die mense om ons is vir hom belangrik.
Dis vir hom belangrik, dis vir hom belangrik. Dis vir hom belangrik dat ek en jy ons kant moet skoon hou wanneer dit by mense kom. Ek kan nie optree teenoor mense soos wat ek wil nie. Ek kan nie, party mense sê, maar I just speak my mind. En eintlik wat hulle doen is, hulle kruip agter blatante ongeskiktheid weg, en hulle sê vir mense wat hulle wil, en hulle gee nie om wat hulle sê nie. En dit bring nie eer aan die Here nie. En dit doen skade, en ek en jy moet onthou, dat die Here verwag van ons, om so te lewe, dat niemand na ons 'n vinger kan wys nie. Kyk, die tweede ding, wat gebeur as ek die woord die laaste sê, gee in my lewe, ten opsigte van my verhoudings met mense is, ek gaan in vrede met mense saamleef. Ek gaan in vrede saamleef. Nou, weet jy, hier is 'n moeilike ding. Wie van julle vind dit moeilik om in vrede met mense saam te leef? Nie met almal nie. Ek kan baie goed oor die weg kom met julle, want ek hou van julle. En ek sê dit nie net omdat julle my salaris betaal nie. Vir wie is dit 'n verrassing? Ek hou regtig van jou. Ek hou regtig van jou. Dit is my voorreg. Ek sien uit om julle Sondag te sien, maar ek moet vir julle sê, vir oggend was dit moeilik. Ek sou graag aan die bed wou bly. Okay. Romeine 12 vers 18 sê, as dit moontlik is, so ver het van julle afhang, lewe in vrede met alle mense. Hier is 'n wonderlike vers, want dit sê, ek en jy moet vrede nastreef. Ek moet nie die rede wees, hoekom daar nie vrede is tussen my en iemand nie. Ek mag nie die rede wees, dat ek nie met 'n broer of 'n suster oor die weg kom nie. Ek moet seker maak, van my kant af doen ek alles, om vrede na te jaag en na te streef met mense. Maar, as iemand kies, weet jy, ek weet nie, daar's party mense wat dit nie van my hou nie. En as ek vir myself in die spieël kyk, verstaan ek party keer hoekom ander kere minder. Maar op die einde van die dag is dit belangrik dat my vrou van my moet hou en dit lyk daarom sy hou nog van my. Maar party keer het jy, kan iemand, weet, hy wil nie met jou in vrede saamleef nie, of sy wil net nie met jou in vrede saamleef nie. En jy sit ook by 'n posisie by die werk wat jy sê, ek weet naderhand nie meer wat om te doen nie en ek kan hierdie verhouding net nie. Weet jy, as jy jou kant skoon gehou het en jy streef vrede na, het jy gedoen wat die Here van jou verwag het. En die Here verwag nie nog iets meer van jou nie. En dit bring ons dan by die derde ding. Ek gaan mense dien. Ek gaan mense dien. Galasiërs 5 vers 13 sê, ons moet mekaar dien. Jesus het sy disippels se voete gewas. Alex, jy ken nie antwoord, maar jy mag nie antwoord nie, okay. Ek doen dit met Rian by 201. Hoekom het Jesus sy disippels voete gewas? Okay, om 'n voorbeeld te wees, dis waar. Onder dit? Ja, Alex, gee nou vir almal die antwoorde daar om hom, nie. Want hulle voete was vuil. Okay, trek julle skoene uit, ek wil kyk wie se voete is vuil. Ons gaan, okay, nie regtig nie, hou jou skoene aan. Hulle voete was vuil, hulle het sandale gedra. Wie van julle dra plakkies in die somer? En as jy 'n bietjie daar op die strand rond, ek die strand se sand is nie so vuil nie, maar jou voete raak vuil. Jesus het hulle voete gewas, Gerda, ja, dit was 'n voorbeeld. Sodat hulle moet sien, luister, ek trek nie my neus op vir iemand anders se voete nie. So julle, die idee is regtig nie dat ons nou 'n tank water hier uithaal, veral nie met die waterbeperking sê, nou gaan ons mekaar se voete was nie. Ek is seker almal van julle wat hier sit se voete is skoon en daar's niks geestelik daarin per se om iemand se voete te was nie. Regtig nie. Dis bietjie awkward, okay? Want weet, ek is happy met my voete en my tonaals is nie so mooi soos joune nie, so ek wil dalk nie hê jy moet my tonaals sien nie. Maar die voorbeeld, Gerda, wat jy gesê het, is presies dit. Ek moet mense dien. Maar hier kom die ding. Hier kom die ding. Het Jesus Petrus se voete gewas? Ja. Ja? Okay, julle weet Petrus het hom later aan verloon, 3 keer. 3 keer het hy gesê, ek ken nie nie. Het hy Judas se voete gewas? Okay, so wat ek net probeer sê is my liefde, my verhouding met mense, word nie beïnvloed deur of ek van hulle hou of nie van hulle hou nie. Julle sal nie glo hierdie boodskap het so in my geplaas. Ek het gisteraan gedroom, ek werk in iemand se tuin van wie ek nie hou nie. Nou weet ek nie of dit 'n openbaring is en of dit net die preek is wat in my onderbewussyn werk nie. Maar die punt is, wanneer ek die woord toelaat in my lewe, gaan dit regstellings maak presies daar. Dit gaan maak dat ek my kan skoon, dit gaan maak dat ek vrede nastreef, maar dit gaan maak dat ek alle mense dien. Ek stel my diensbaar vir almal, want ek stel 'n voorbeeld. Weet jy, as ek mense dien, en dis nie wat die vlees doen nie, en dis nie wat die wêreld doen nie, dan sien mense iets is anders in my, en dis hoe hulle die Here Jesus sien. Maar eers moet die Here 'n Christusgesindheid in my ontwikkel. Ok, so ek moet diensbaar wees aan alle mense. Ok, nommer 3, die derde regstelling. Die derde regstelling is 'n regstelling in my lewensfilosofie.
Kolossense 3 vers 2 sê die mooie woorde, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, op die dinge wat op die, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Nou, julle sal onthou, laasweek het ons gepraat oor humanisme, onthou julle so iets, die van julle wat nie was nie, julle kan het op die internet gaan luister. Ons het gepraat oor humanisme, nou, humanisme se probleem is, dit gaan oor die mens. Alles is ingestel op die mens en wat hy uit dit uit kan kry. Nou, wanneer ek meer en meer van die woord in my lewe toelaat, dan begin daai lewensfilosofie verander. Want het gaan nie meer oor my nie, dit gaan oor wat die Here vir my wil hê en het gaan oor sy wil. My aandag is gefokus eerstens op my verhouding met die Here. Om my verhouding met die Here te wanneer ek die Here soek in my lewe, dan soek ek nie vir my wat belangrik is nie. Nie is die rede hoekom. Want die skrif sê, die Here gaan vir my sorg. Alles wat ek nodig het, gaan hy vir my sorg. Hy gaan vir my gee. Matteus 6 sê dit baie duidelik. Ok, so dis nie my eerste bekommernis nie. My eerste bekommernis of my eerste houding of my eerste strewe is om in 'n dieper verhouding met die Vader te staan. Maar ook dan, het ons mekaar gesê met die tweede punt, om in 'n beter verhouding met my mens, meer mens te staan. Ek lewe nie meer vir myself nie, maar nou verander my lewensfilosofie. En dis die derde area. Ek begin anders kyk na die lewe. Ek sit 'n ander bril op in die lewe. Wanneer ek na hierdie lewe kyk, kyk ek deur Christus se bloed na hierdie lewe en ek probeer sien wat die Here sien. Sien, hier's die ding. As ek nou geleef het, hoe oud was hom Erik Estel? 73. Dit is eintlik jong. Kom ons sou nou sê ek sou weet ek word 73. Ons vat my nou net die voorbeeld. En dis die einde. Dan sou ek mos gekyk het wat kan ek kry uit hierdie lewe? Stem julle saam? Ek sou al my Monopoly geld gevat het. En ek sou op enige iemand probeer trap het om seker te maak ek kry die blouis vir die van julle wat nie Monopoly ken nie, dis die groot geld. OK? En alhoewel die ligte blouis en die bruinis het vir my eintlik al meer goed gedoen want ek verloor altyd net die ander blouis. En dan sou ek gekyk het hoeveel speelgoed kan ek kry uit hierdie lewe uit. En ek sou nie omgegee het om op jou te trap om daarby uit te kom nie. Want luister, as hierdie lewe klaar is, dan moet ek seker maak ek het dit geniet. Maar nou skielik is dit nie meer vir my belangrik nie, want ek weet mos ek is by die Here. En ek weet wat hierna volg is beter as wat ek nou beleef. So ek kan vashou in die Here en ek kan hom vertrou en ek kan minder wees in hierdie lewe. Christus het 'n mooi ding wat hy sê is om die kortstokkie te trek. Hierdie kortstokkie getrek. Weet julle wat beteken dit om die kortstokkie te trek? Dit beteken jy die laaste ene gekry. En dis ok om die kortstokkie te trek want ek dien mense. My lewensfilosofie het heeltemal verander. Ek kyk anders na hierdie lewe. Dit gaan nie meer oor my nie. Ek wil net gou twee woorde met julle bespreek voordat ons na nommer 4 toe gaan. En dis die wil en die kan. En ek en Alex het vir my die ding gestuur, want toe hy die aanvanklike raamwerk kry, toe staan daar die woord wil ons lewens verander. Klink dit so asof die woord dalk nie in staat is nie, dalk in staat is. Hoorie, hierdie is die woord van God. Wanneer ek my lewe oorgee vir dit, dan, dis die krag van God. Dit gaan my lewe omdop, soos wat ek nie vir jou kan verduidelik hoe nie. As jy jou lewe oorgee en jy volg die woord van die Here, you're in for a ride. Amen? Ok, maar, as ek my hart toemaak vir die woord van die Here, en ek stap nie daai pad nie, dan gaan ek nie my lewe verander nie. Maar ek gaan die prys betaal daarvoor. Ok, so, dis die lewensfilosofie. Dis my lewensfilosofie. Nommer laaste. Nog 'n regstelling wat die woord deur die Heilige Gees in my lewe wil maak is in my daaglikse handel en wandel. Dis waar die Here 'n regstelling wil maak. Kolossense 3 vers 9 tot 10 sê: "Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. Leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God." Op 'n manier, as ek nommer 1 doen, ek bou my verhouding met die Here, as ek nommer 2 doen, ek bou my verhouding met die mense, en op 'n manier as ek nommer 3 doen, my lewensfilosofie het verander, kan dit wees dat 4 dalk oorbodig klink. Maar ek wil hom noem, en ek moet hom noem, want dit is belangrik dat ek en jy dit vir mekaar kan sê, dat wanneer 1, 2 en 3 reg is, sal dit altyd uitspoel in nommer 4. Altyd. Nommer 4 sal altyd wys dat die Here in my lewe is. En dit is in my handel en wandel. En dis waar die Here 'n groot regstelling wil maak. Dale Moody het so mooi gesê. En as jy dit wil neerskryf vir toekomstige gebruik, as jy welkom. The Bible will keep you from sin or sin will keep you from the Bible. Jy kan nie sondigheid nastreef in jou lewe en vashou in die woord van die Here nie. Jy kan net nie die twee saam doen nie. So die een gaan jou weghou van die ander ene. Nou,
Die woord wil hierdie regstelling kom maak in my lewe. Nou, ek wil net dalk gou dit sê. Julle hoor baie keer die gesegde die Here aanvaar jou net soos jy is. Julle het al gehoor, nê? Die Here aanvaar jou soos jy is. So kom ek sê gou dit. Ek wil jou in die oë kyk en vir jou sê die Here is vir jou lief net soos wat jy nou is. Net soos wat jy nou is. OK. En dis Max Lucado wat sê, maar hy is te lief vir jou om jou so te los. OK. As ek 'n seentjie, julle het almal mos as jy hier by Tygervallei is, as jy die klein seentjies wat geld vra. Julle het al gesien? En eintlik breek my hart vir hulle. Maar kom ons sou nou sê ek en my vrou besluit, ons gaan eene invat. Ons gaan eene vat hom van die straat af, ons neem hom aan. Maar ons gee nie vir hom nuwe klere nie, ons bad hom nie. Ons weet laat hom buite slaap. Ek wil nou vir julle wys nou hoe dit is. Het ons enigiets in sy lewe verander? Nee, so wat ons doen is ons was hom. Ons vat die ouetjie tandarts toe. Laat hulle al die gate toestop daar. Pretty pat een. En ons was hom en ons gee vir hom kom sy hare, sit vir hom 'n bietjie gel in dat hy weer mooi lyk en gee vir hom nuwe klere. En dan wat ons doen is dan vat ons hom saam Tygervallei toe. Hy gaan nie meer by die roebord staan nie, hy gaan saam met ons is. So, dink julle sy lewe gaan verander? Ja. Dink julle hy gaan nog in die asblikke grawe vir kos? Nee. En net so. Die Here wil regstellings maak in my daaglikse handel en wandel. Hoekom? Want hy het my en jou sy kind gemaak. Hy gaan ons nie los met stikkende tande en vuil hare en vuil oë en vuil alles. Hy gaan vir ons nuut maak en dis wat hy doen. En daarom moet ons die woord van die Here toelaat om ons te verander. Romeine 8 vers 29 sê dit ook so mooi. Sê die Vader het ons bestem om gelykvormig te word aan sy seun, die Here Jesus. Hoe doen hy dit? Hy doen dit deurdat die Heilige Gees die woord lewend maak in my lewe, sodat ek meer en meer word soos Jesus. Maar dit is 'n aktiewe keuse wat ek moet doen saam met die Here. Ek moet aktief saam met die Here hierdie besluit neem om te sê, Here, dit wat op hierdie oomblik in my lewe lyk wat nie reflekteer met u woord nie, wat nie in die woord daar staan nie, dit moet verander. En dit moet nou verander. Ek moet vandag sê, ek moet myself hierdie vraag vra. Hoe lyk dit by my werk? Is ek besig om my werk te doen soos wat die woord van my verwag? Is ek besig om my huwelik te bou soos die woord van my verwag? Is ek besig om my liggaam op te pas, hierdie tempel van die Here, soos wat die Here van my verwag? Is ek besig om my geld te spandeer soos wat die Here van my verwag? Is ek besig om my kinders groot te maak soos wat die Here van my verwag? Is ek besig om my lewe elke dag te rig op die Here Jesus, soos wat die woord van my verwag? En dis die self-evaluasie. In 2 Korintiërs 13 vers 5 lees ons, en hiermee sluit ek af met hierdie vers. Paulus sê, stel julle self op die proef en ondersoek julle self of julle in die geloof lewe. Ek wil afsluit met hierdie gedagte. Volgens sit ons hierso en ons moet dit vir mekaar sê, as ons hierdie laaste verse van 2 Korintiërs 13 vers 5 vat en ons sê, kom ons doen 'n self-evaluasie, kom ons kyk na ons eie lewe, kom ons staan, hoe lyk my verhouding vanoggend met die Here? Is my verhouding met die Here vir my belangrik? Of is dit iets wat ek op die kantlyn beoefen? Is ek 'n ondersteuner? Dan die volgende vraag wat ek 'n evaluasie moet doen is, hoe lyk my verhouding met mense? Ons het nou vir mekaar gesê, hier is nie sommer net, hoor jy moet maar probeer oor die weg kom, kyk of speel maar mooi met die maatjies nie. Hier is die woord van God wat van ons verwag. Hier is die Vader wat sê, voordat jy jou offer bring, los dit eers, gaan maak eers reg, want vir my is dit belangriker dat jy in goeie verhoudings met die mense om jou moet lewe, as wat dit is dat jy vir my offers moet bring. Die evaluasie daar, die evaluasie op my lewensfilosofie. Is ek ingesuig in hierdie wêreld, dat ek eintlik maar deel is van hierdie wêreld, met 'n Christelike bietjie vernis op? En dan die laaste ene is in my daaglikse wandel, reflekteer my lewe elke dag, dat die woord die laaste sê het in my lewe. Ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou bid. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie vir oggend dat ons die woord kan oopmaak. Op hierdie lieflike koue oggend waar dit so lekker reën daar buite kan, dank ons die Here dat wanneer ons na die woord kyk, weet ons dis lewendig, dis kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard. Here, dit dring in gees en siel tussen murg en been. Here, dit kom verander ons lewens. Here, vir oggend kom bid ek dat U in ons harte sal werk, dat ons sal verstaan, dis die taak van die Heilige Gees om die woord lewendig te maak in ons hart. Here, dat ons meer en meer ontwikkel om soos U seun die Here Jesus te lyk. Here, kom help vir ons, kom wys vir ons volgende uit. Kom deur die woord en kom maak die nodige regstelling dat as daar iets is in ons lewe
wat nie Christus reflekteer nie, wat u woord nie reflekteer nie. Here, kom maak daar die regstellings, dat ons dit sal verander. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen.